13D, tas. 13D, wat dat is? Dis jou waarskuwing. Jy wil net maar kyk op die venster. En jy kyk, al die community members wat is hier maar, met jou drugs en met jou kans. Die community is nou gatvol van jou. Ons weet nog waar ze blij, de politie weet nog waar ze blij. 13D, wat dat is? Dit is jouw laatste waarschuwing, mijn broer. Als ze kan uitkomen, je bent terug. 13D, ons vraag mooi, ons wil niet praten met jou. Hoeveel is het? 13D. 13D op de linkerkant. Alsjeblieft, dank je. Just open up. Open up, yeah, open up, guys. Space. They can talk. What's the number here? What is that? Oh yeah, it's yours, sir. 31. Is it only 31? What's your flats? Who's staying here? Who's staying here? Who's staying here? 7 mensen, die van zo die night is. Ja, number 31 voor record. Dit op Indo kom. Om rede van wat ek praat van wat die mense, dis mos 'n ITP is. Ons gaan sien. Jy weet nie wat aangaan nie. So keer julle mense weg en dis kom die ding nooit gaan stop. Wat ek nou dink sê, ons gaan self stop. Jy kyk ons aan, julle kyk ons vlak aan. Die boere gaan skoonmaak agter ons aan as julle nie gaan ophou nie. As julle nou sê ons gaat jullie zelf dat ophou. Daar kom je nog een boodschap nadien. Dit is die laatste praat is. Daar kom je nog een boodschap nadien. 7 mensen. Daar kom je nog een boodschap nadien. Die leaders en die ITP's, die ghetto's, die OTF's allemaal. Geef hulle die boodschap dat hulle moet meet in die weekend. As hulle nie meet in die weekie om peace te maak, dat onze kinders nie geskiet word in die einde. As hulle nie gaat meet nie, dan gaat ons kom. Jy kan maar grim op jou gezicht het my sê. Die gaat die eerste. En jou laatste waarschuwing is. Ik zeg vir jou nou. Dis die eerste en jou laatste waarschuwing. Jy sien dan klaar jou broers onder die grond. Moet jy nie van my sê nie, want jy is 'n klomp skam. Jy is 'n klomp skam. Ja, jou broers prik, man kan ons skiet. Man kan ons skiet. Man kan ons skiet. Niet van jou. Kaptein. En dan nog een kans. Ze komen lekker bij die nacht hier. Of zal komen. Ja, bedankt als ze uitzien wie wat de week en trekken weer een weekend. Sorry. Ik heb vraag van een broer wat vrek als zien. Wat is jouw naam? De laatste keer wat ik voor je gewisseld, toen zijn steeds gezegd. En nou? Nou is echt een dood. Guys, please. Order, please. Guys.